Hartlike goeiemôre, ek spreek hier van Reise to Bikes. Ek en my vrou is vandag bietjie hier by Aston Lake. Dis sy eerste keer vir ons, eerste water wat ons hierso kom hengel. Ons wou maar lankal kom hengel het, maar ja, vroeg opgestaan. Ons het vanoggend hier gekom met 'n koue wind. Dit gevoel soos die winter. Maar ja, ek het twee mooi karp sover gekry. Ek het een van so 4.42 kg en dan so een van 5.57 kg. Ek wil net gou vir julle ons bait presentation doen. Ek het vanoggend begin met twee garlic floats. Dis ons sagte garlic, is 'n lekker baie sterk garlic hierdie. Dis ons wit garlic. En dan het ek begin met twee waar ek gewoonlik altyd een opsit. Het ek vanoggend begin met twee en ja, dit het vir my die karps uitgebring. So ek het nou maar gehou op daai kombinasie. Wat ek gewoonlik met die ander enetjie ook gedoen het, waar ek met hierdie ene die garlic en die banlic gedoen het, die banana garlic, het ek op die ander ene wat ek die groter een gevang het, het ek die banlic net weggevat en ek het in sy plek saam met die garlic het ek anys gesit wat toe nou vir my die ander karp gegee het. So ja, hier is die banlic van die twee geelietjies. Ek sit hulle bo en dan druk ek hulle ook maar net sommer net weer so terug in die bol in. Ons het vanoggend hier 'n wind gehad wat vir niks skrik nie. Hy waai nou nog so liggies. So wat ek flat nie sommer 'n bol nie, maar ja, vanoggend het ek die bol maar bietjie geflat. En dan hier is ons wit garlic. Hierdie is 'n baie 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 sterk wit garlic. Julle kan hom maar kyk. Ons hengel hom al vir jare en ja, hy het hom nou self al oor en oor en oor bewys. Ek smeer hom nou maar net so bietjie in vir die visse so 'n bietjie 'n bederfie gee daar binne. Maar ja, hierdie is 'n garlic wat altyd vir ons vis gee. En dan saam met die garlic het ek dan nou ons banlic gehengel wat die banana garlic is. Ek het hom dan ook sommer net so aan hierdie kant opgesit. Jy sal sien hy is ook so 'n lekker dikkerige dippietjie. Hy gaan nie sommer net af van jou bol as hy in die water kom nie en dit wat ek hou van dit. Hy is so bietjie dikker as wat jou gewoon is. So ja, ek smeer hom ook maar net so, ja. So jy kan sien daai is nou